Hallo, ek is Eddie Goldberg en jy is ingeskakel by AgriScoops, die middelpunt tussen die boer en die verbruiker. Ons gesels vandag oor byvoegmiddels vir landbouchemie in die landboubespuitingsproses. Ons gesels met Elsje Schreder. Sy is deel van die tegniese en bemarkingsspan by Rovensa Next Sub-Sahara Afrika. Rovensa Next is 'n multinasjonale maatskappy wat biologiese oplossings bied vir boere wat meer volhoubaar wil boer. Elsa, ons het verlede week gesels oor byvoegmiddels vir landbouchemie. Kan jy asseblief vir ons 'n vinnige oorsig gee? Doeltreffende lewering en opname van aktiewe bestanddele is 'n primêre uitdaging in landboubespuiting. Byvoegmiddels is 'n baie breë term vir produkte wat saam landbouchemie gemeng kan word om toediening te verbeter of die aktiewe se werking te verbeter. Water is 'n uitstekende oplosmiddel en die draer vir landbouchemie. Alhoewel water uitdagings bied, soos oppervlakspanning, is daar byvoegmiddels soos benatters wat gebruik kan word om dit te oorkom. Bied Rovensa Next enige byvoegmiddels aan? Ja, Rovensa Next het premium byvoegmiddels wat Arrowet tegnologie bevat. Hierdie tegnologie bestaan uit 'n unieke mengsel van bioafbreekbare benatters en natuurlike koudgeperste lemoenolie vanaf die Suid-Afrikaanse sitrusbedryf. Dit is stabiel en 100% oplosbaar in water en versoenbaar met ander chemie. Arrowet tegnologie is goed nagevors met meer as 1000 veldproewe wat gerigsteen is met data, en data is van uiterste belang vir Rovensa Next. Kan jy asseblief uitbrei oor die metode van werking van die mengsel van benatters en lemoenolie in Arrowet tegnologie? Arrowet tegnologie verminder die oppervlakspanning van water en soos laasweek bespreek, is oppervlakspanning 'n baie belangrike faktor wanneer jy iets nat wil maak of 'n oplossing wil kry, soos byvoorbeeld landbouchemiese produkte. Lemoenolie bevorder dan die adsorpsie aan wasagtige laagies soos op blare of insekte. Dit benat hidrofobiese of dan waterafwerende oppervlaktes. Wanneer Arrowet tegnologie met water gemeng word, vorm dit miselle wat aktiewe bestanddele enkapsuleer en vorm eenvormige mikrodruppels wat egalige toediening verseker oor die teikenarea. Dit het uitstekende verspreiding en bedekking en kan kontakplaagdoders herbenat en herversprei en sodoende die doeltreffendheid van plaagdoders verhoog. Wat is van die voordele van Arrowet tegnologie? Arrowet tegnologie bied soveel voordele vir 'n produsent. Hier is net 'n paar. Dit is versoenbaar met plaagdoders, blaarvoedingsstowwe, groeireguleerders en ander chemie. Dit lei tot meer eenvormige druppels en verminderde risiko van wegdrywing in 'n toediening. Arrowet tegnologie beïnvloed nie tankmengsels se pH nie. Dit verbeter benatting en verspreiding op wasagtige en harige oppervlaktes soos blare en peste. Dit help met goeie penetrasie van moeilike bereikbare en digte blaardakke en het geen negatiewe effekte op 'n plant se groeisiklus nie. Verder kan dit gebruik word in 'n geïntegreerde plaagbeheerprogram. Navorsing het bewys dat Arrowet tegnologie geen beduidende effek op voordelige insekpopulasies het nie. Dit laat geen residue en het ook geen onthoudingsperiode nie. Skakel volgende week in vir nuus rakende proewe wat met Arrowet tegnologie gedoen is. En dit is Elsje Schreder. Sy is deel van die tegniese en bemarkingsspan by Rovensa Next Sub-Sahara Afrika. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het.